Hallo julle en baie welkom by ons 42ste preek, getiteld Elia hoor God die hardste fluister in die stilte. Hierdie is natuurlijk deel van ons fluisterreeks uit Konings, wat ons gesien het, God gebruik die soms profete om namens om te praat met konings, maar dan interessant hoe hy dan met die profete ook praat. En interessant, Elia hoor God die hardste fluister in die stilte. Hierdie is eigenlijk logisch. Hoe stiller, hoe duideliker kan jy hoor. En met God is het ook so. Die vraag is actually, het jy al ooit Godse stem gehoor en gebruik jy stilte om sy stem te hoor? Dit is, was my eie ondervinding dat ons is geweldig ongemakkelijk met stiltes en om so na God te luister. Dis ook om ons in baie van mense in ons traditie hoe ons groot geworden het, eindelijk nie geleer is om na Godse stem te luister. En wat ons vandag hier gaan sien en beleef is hoe God met hierdie groot profeet van hom gepraat het en vir hom baie duidelik in die duidelikste taal eindelijk in die hele Bybel gewys het, dat hy in die stilte wil praat so dat jy kan luister. En vandag wil hy twee goed vir jou sê en vir my sê, dat ook ons kan God hoor en sal hom die beste hoor in stilte. En die tweede ding wil ek jou verduidelik hoe werk jy die stilte ding. Baie mense vra vir my, maar jy weet, hoe klink Godse stem? En dis een goeie vraag. So voor ek ons in die verhaal van Elia gaan induik, ons gaan hierdie week en volgende week daarna kyk, wil ek jou net bietjie voorstel aan wie Elia is. Nou Elia, saam met Moses, die twee grootste profete wat daar geleef het, en weet ons wat Moses gedoen het, dat die volk vir 40 jaar uitgelei, en wat het Elia gedoen? Elia, sal ons sien, was die profeet wat die krachtigste openbaring namens God gemaakt het van wie hy is op die berg Karmel. En hy het met die een van die moeilikste konings het hy gewerk. Ek gaan hom met jou aan jou voorstel. En hoe ons dit weet is in Matteus 17 sien ons dat Jesus gaan op die berg met sy drie belangrikste disippels en dan sien hulle daar hoe hy verheerlik word. Hy kry 'n glans. En saam met hom is dan twee persone en die een is Moses en die ander een was Elia gewees. So in die Jode se geloof is dit die twee uitstaande profete van God en ons gaan vandag kyk wat ons by hom kan leer. Interessant ook, en meer as Moses eintlik, was Elia net een van twee persone buiten Jesus wat lewendig opgeneem is in die hemel. Ander was natuurlijk hier nog gewees. Ons lees daarvan in 2 Konings 2 vers 11, toe het sy mantel vir Elisa gegee, en hy is in 'n vuur waar is hy opgeneem. Dan die ander baie bekende saak van hom is, hy was die een gewees wat op die berg Karmel te staan gekom het, in 'n stand-off met meer as 800 van die Baal priesters, om te bewys wat die God lewe. Dit is 'n baie bekende gedeelte in die Bybel. Nou, so by hom gaan ons vandag leer en hoe God met hom gepraat het. En die punt is, as God so met hom kon praat, wil hy vandag sê, ek kan met jou ook so praat. En dat jy, soos hy, een getuie kan wees. En waar jy priester, koning en profeet moet wees, dat jy dit volledig kan wees, waar jy met jou man door laat beweeg. Nou, om hom beter te verstaan, moet ons weet, hy, soos die hele konings, het opgetree in die tyd van koning Agab. Hy was die 8ste koning in die Noordryk. Nou, ons weet, en jy sal in die tyd weet, dat na Salomo die koningskap oorgeneem het van David, het die ryk in twee gedeel, met Rehabiam en Rehobiam, en dan in die noordelike deel was hy die 10 stamme gewees, wat in Samaria gesetel was, wat as Israel bekend gestaan het, en dan Juda was eindelijk dan in Jerusalem gesetel, en dit was die stam van Juda en Benjamin gewees. Ons weet later dat die Israel het so verkeerd geloop, dat die Heer hulle later oorgegeet, en in Assyrië het hulle kom haal, en hulle het nou uiteindelik weer teruggekom, soos wat Juda is ook weggevoer in so 587 voor Christus, maar hulle het teruggekom. Daniel was deel van die volk en hulle het so in 550, 45 het hulle teruggekom en weer die tempel herbou. Nou goed, so Elia het opgetree in hierdie tyd, 874 tot 853 het Agab, het hy geregeer, hy 22 jaar
geregeer. Nou lees ons in 1 Konings 16 vers 32, Agab het 'n tempel vir die afgod Baal, die vrugbaarheidsgod gebou in Samaria. Nou weet ons ook hoekom die Jode later nie so baie van die Samaritane gehou het nie. Hy het ook as Asera paal opgerig. So Baal was die mannelike god vir vrugbaarheid, so hy is die een wat reën gee, wat kinders gee ensovoorts, en Asera was half in 'n sekere sin sy vrou gewees. So hy rig dan 'n tempel vir hom op en ook 'n altaar en dan het hy ook vir hom eintlik vir Asera dan hierdie paal, hulle die paal opgerig wat eintlik maar soos 'n kenteken staan, soos die kruis vir Christus staan en die paal vir Asera opgestaan. En dan word daar opgemerk, hy het meer as enige ander koning voor hom gedoen om Yahweh die God van Israel te ontstel. Hy het regtig vir God ontstel. Eindelijk kan men sê, hy het sy toren by hom geëvoke, soos in die Engels te staan. En dan het hy met die Sidonitiese vrou getroud, dit kom uit, hulle kom daar uit Libanonse wêreld, Isebel getroud, wat 'n baie slegte, bose vrou was. Ons het later gelees in Openbaring, dat sy half in 'n sekere sin die vergestalting is van die verleiding van die volk weg van God af, as ons kyk na die stad Babylon ensovoorts. So hy maar 'n simbool daarvan. So hy het in hierdie tyd het hy op die toneel gekom en dit het sleg gegaan en wat dan gebeur, ons lees in 1 Koning 17 vers 1 dat hy kom dan van Gilead af wat Jordanië is, Tisbe was die dorpie waar hy vandaan gekom het en dan gaan hy na die koning toe en hy gaan praat met hom en hy sê vir hom die God van die leerskare is heewe ontsteld met wat jy doen en hy sal wys wie hy is. So teenoor Baal sal Yahweh, die God van Abraham, Isak en Jakob, wat eintlik jou voorgangers is, gaan sorg dat hy nou nie weer reën sal val tot hy dit toelaat nie. En dan gaan 3 jaar verby en daar val geen reën nie en dan stuur hy 'n boodskap vir die koning Agab en hy sê vir hom hulle moet kom daarna die berg Karmel toe, die berg Karmel is daar en daar sal hulle dan, daar gaan 'n showdown wees tussen God en die Baal priesters om te wys wie is die lewende God. So hy moet kom en die volk gaan daar wees en daar gaan 450 Baal priesters wees en dan gaan daar 400 Asera priesters gaan ook wees op die berg Karmel. Nou as mens aan die berg kyk, ek moet sê, ek was eendag daar gewees, dis 'n platterige berg, nou dis natuurlik waar die God Baal aanbid is, wat so hartseer was, was vandag 'n kerkie opgerig ensovoorts. So, wat toe hier gebeur, is hulle bou toe die altaar, of op die altaar van die, vir die God Baal, sit hulle toe nou, weet dit wat hulle wil offer daar, en hierdie kant, sê, en eindelijk gee hy dan die opdracht, sê, hierso sit hy dan die hout ook op, en dan die beest wat geslag word. En dan sê hy, goed, ons sal nou kyk uit die vuur van die hemel, dat Baal antwoord die gebede, en of God het sal antwoord. En dan begin die Baal-profete bid en dans, en hulle sny hulle self later met swaarde en met messe, en die bloed loop, maar daar gebeur net niks nie. En dan, as dit sy geleentheid is, dan sê hy, goed, kom ons maak net seker, dat hier niks is hier wat dit sal ontbrand, en 3 keer gooi hulle 'n klomp water op hierdie altaar. En dan bid hy, en dan kom daar 'n vuur uit die hemel, en hy verteer hierdie hele altaar en alles wat daarop is. En dan sit die bewys, dat dit die lewende God is. En dan gaan hy, en hy gaan, hy, wat die profeet is, Elia, en onder sy leiding, vernietig hulle dan al hierdie Baal profete. Wat eintlik dan die einde is van die aanbidding. Ek bedoel, is 'n baie sterk ding wat hier gebeur. Daarna is Elia ongelooflik moeg. Hy lê daar en dan kom die engel na hom toe later en hy sê vir hom, jy moet afgaan na die berg Sinai toe. En dan gaan hy af. Natuurlik daar, die berg daar, was nou precies waar Moses ook was. Vir 40 dae en 40 nachte het hy afgeruis soontoe. En wanneer hy dan daar kom, dan gaan hy in die grot en die Here sê vir hom, wat maak jy hier? En dan sê hy, ek het my hele hart en my siel aan u gewy, sê hy, en aan die saak. En hy sê, dit het nie gehelp. Die mense van Israel het hulle verbond gebreek. Hy is eintlik heeltemal depressief.
Hij sê, en ek is al ene wat daar oor is. En dan sê die Here vir hom, kom staan hier voor my in die berg. Ek wil by jou voorbij beweeg. Nou niemand het God nog ooit so gesien nie. En dan gaan staan hy op die berg en dan is daar geweldige wind wat voorbij kom. Maar God was nie in die wind nie staan daar. En dan is daar aardbewing. Alles skud en ruk en die rotse val. Maar God is ook nie in die aardbewing gewees nie. En dan is daar vuur. En dan staan daar, God was ook nie in die vuur nie. En dan skielik is daar die doodse stilte. En is dan wanneer hy sy gesig bedek en weet, God is, hy is in die stilte. En dan vraag hy van, wat maak jy hier? En dan sê hy weer diezelfde wat hy gesê het. Hy sê, ek het my hart en siel gewy aan die saak. Die mense Israel het hulle verbond gebreek. En dit het sy hart gebreek. Hy weet Elia was. Hulle het al die profete doodgemaak. En nou wil hulle my ook doodmaak. Want toe hy afgekom het, het die Sebal vir hom sê, ek gaan jou doodmaak. En hy het gevlug. Hy sê, ek is al een wat oor is. Dit sê hy. En God hoor sy hart. En in die stilte kom die antwoord na hom toe. In die stilte. En Jahwe sê, ga na Damascus en sal vir Hasael om koning van Aram te wees. En Jehu as die koning van Israel, die nieuwe koning. Sal vir Elisa as die opvolger. En daar sal 7000 mense wees wat nooit Baal aanbid het nie. Jy is nie alleen die beginner om te sê. Hy sê daar sal opvolger wees. Jy hoef nie bekommerd te wees nie. Ek weet jy het hard gewerk, jy is uitgeput. Ek geef jou opvolger. En ek sê nou of jy daar gaan aan 'n koning gee. So die hoop wat hy vir hom gee, kry hy dadelijk en hy kry die boodskap by God. En dis nogal die een verhaal, ons sal volgende week dan nog een verhaal kyk van hom, by Nabotse wingerd. En wat beleef hy? Hy beleef die Here hoor sy swaar, sien sy hartseer, sy moedeloosheid, weet waar hy is, het geluister, en hy geef hom hierdie baie duidelike antwoord. Nou, as gelowiges in Godse kinders, moet ons vandag weet, en dis wat hy vandag vir jou wil sê, jy kan ook sy stem hoor in die stilte. Maak nie saak, as het vir moeilike besluit is, wat jy moet doen, wat jy moet gaan studeer, wat jy skuifje moet maak na ander land toe, met wie jy moet trou, met wie jy in besigheid moet ingaan, nie, wat sy raad jy om ook al wil vraag. Of wat sy behandeling nie moet kry vir siektes, en wat sy dokter toe moet gaan, jy kan alles met God uitklaar. Want hy is ons vader. Jesus het gesê, vraag enig iets in my naam en ek sal het vir jou gee. En vooral in stilte sal jy dit beter hoor. Ons probleem in ons traditie is dat ons, in ons spiritualiteitstraditie, wat baie woordgeoriënteerd is en eredienstgeoriënteerd is, dat ons nie leer om eintlik in stilte te luister nie. Jy weet, as jy net, en ek gaan vir jou drie hoofdtradities wys, die woordtraditie kerke, as die Rooms-Katolieke, so hulle lees die Bybel nogal verskillende tye in hulle eredienst, natuurlijk is die Eucharist of die Nagmaal is sentraal by hulle, die sal in die Anglikaanse kerk, maar die woord word gelees, en dan die Protestantse kerk, en vooral die Gereformeerde kerk, die Protestant het geprotesteer teen die Rooms-Katolieke kerk, het steeds die Bybel oorgeneem, en vooral die Gereformeerdes en Hervormdes is die Bybel staan sentraal. Ook die preekstoel staan sentraal. So die boodskappe van God wat praat, kom uit die Bybel uit, uit preke, uit dagstukke uit. En dis wonderlik. Dis wonderlik jy met die vraagstuk sit en jy gaan na die bijeenkomst van gelowiges toe en dan praat God en partykeer voel jy, hy het vandag net met my gepraat, wat absoluut wonderlik is. En dis die een manier om te praat. Die charismatiese kerke het een manier ontwikkel waar hulle dan as hulle vraagstukke is baie in die woord gaan lees en dan en ook in gemeen en miskien in eredienst het kry, maar hulle noem dat hulle woord gekry het. So hulle sal bepaald een vers aanhaal en sê hierdie vers is vir my. Jy weet, as iemand in die woestijn kom sendingwerk doen, dan sit uit Jesaja uit, ek het een duidelike stroom water gesien en so het die Heilige Gees het vir hulle gegee. En ek sal net nou sê, hoe toets jy dit? Maar dis die manier wat hulle dit baie keer doen, wat nogal luilik is. Ek het woord gekry, sal het ook sê. Ek wil net hier sê, ons is natuurlijk partykeer kritisch daarover. Wie sê nou, en het jy het getoets met iemand anders, ek sal net sê, daar is drie toetsen wat jy kan aanleid daarvoor. Dan kry jy die stilwoordkerke. Want dit, onthou stilte is een van die 9 type spiritualiteite wat jy kry, wat mense beoefen. Dis nie iets wat ons ken nie, jy kry in Tesai,
sal aan hulle eredienste sing, hulle chant muziek, ons gaan net nou liedjie van hulle sing, maar dan word hulle stil vir 5 tot 7 minute. Die Quakers, my eerste stilwoord ervaring het met die Quakers gehad, hulle sit 'n uur lank in stilte. Ek gaan net nou sê hulle eredienst werk, en dan kry die Centering Prayer kerke in beweging, wat hulle net stil sal sit, en bid, 'n uur lank en luister wat God vir hulle sê. Dan kry jy kloosters, wat vooral in Egypte, het hulle so op bankies gesit, en dan sal hulle self focus op God, en tot hulle hoor wat hy vir hulle wil sê. Dit is vir ons nogal actie vreemd, maar dis hoe hulle antwoorde kry, baie soos Elia, in die stilte. En die Heer wil vandag vir jou sê, jy kan jou geloofslewe verbreed, verdiep eintlik, die ook te leer hoe om met hom te luister. Ek wil ons lees die Bybel nou, en dis wat die Heer vandag vir jou wil sê. Daar is 2 verse wat nogal vir ons moet help hierin. Toe Jesus verheerlik is, wat ek net nou vir julle verduidelik het, in Matteus 17 vers 5, word dieselfde woorde herhaal toe hy gedoop is, daar te stem, 'n hoorbare stem van mense gekom het, gestaan het, wat sê, dit is my geliefde seun, luister na hom. Dit is my geliefde seun, luister na hom. Dit is wat gesê toe hy gedoop is, en dit word hier ook weer gesê. Want dit wat hy vir julle sê, geef vir julle antwoorde van lewe vir julle. En ons haal baie graag die Bybel aan, Johannes 3 vers 16, Johannes 17 vers 3, en wat ons ook al wil aanhaal, dit is die woorde wat Jesus sê, dit is die dieper openbaring om te sê, wie is ek, en hoe julle saam met my kan leef, en die goeie nuus van die mandorla. En dan as Jesus weggaan, in Johannes 14 en 16, dan sê hy, ek sal nie as weeskinders achterlaat nie, ek gaan my, die Vader vra om die voorspraak vir julle te gee, die voorprater, die leidsman. En wat sal hy doen? Hy sê in Johannes 16, hy sal nie uit sy eie goed sê nie, hy sal sê wat hy by my gehoor het, hy gaan julle herinner aan die dinge wat ek sê, en hy sal julle in die waarheid lei, wat vir jou die waarheid moet wees, wat jy weer die pad van die toekomst is. So met hierdie agtergrond moet jy vir jouself sê, dit is 'n Bybelse idee, dat 'n mens na God kan luister in die stilte. En ek moet dalk dapper wees om dit te ondersoek. Ek weet die vrees is altyd daar, jy weet, dat 'n mens verkeerd gaan hoor. Maar ons leef nie met vrees nie. Jesus het gesê, of in die Bybel staan, Johannes, die liefde drijf die vrees uit, 1 Johannes 4, denk vers 21. So ek wil vandag bietjie verder gaan om te sê, maar hoe klink God se stem dan in die stilte? Eindelijk wil ek praat oor, hoe werk hierdie stilte ontmoeting? Want ons ken dit nie. Nou wil ek daar ook my story vertel, toe ek navorsing en liturgie gedoen het, en aanbiddingstyle, het ek in Engeland gewoon, en ek het nou na al die eredienste toe gegaan oor die spectrum, om te kyk hoe werk het, en toe kom ek by die Quakers uit. Die Quakers, in Engels is dit die Quakers, hulle sê hulle beweeg daar waar God sy teenwoordigheid die aarde skud, hulle bestaan ook bekend as die Society of Friends. So hulle het so in die 16 en 17 eeuw het hulle gefigureer, vooral in Engeland, hulle is toe ook Amerika toe. Ek moet ook sê, dis hierdie mense het bekendheid verwerf, dat hulle by die Here gehoor het, dat die hele ding van slavernij is die reg. Maar nou goed, nou kom ek by hulle, ek het my dochter kies, was so 5 en 3, Susan het gewerk die sondag, en ek dink het was daar in Basingstoke gewees, en hulle nooi my in, dadelik die kinders gevat, en ek het nie geweet wat om te verwag he. En daar het so, seker so 10 van ons in die kring gesit, sê vir my baie welkom, en hulle sê, let's begin, en hulle maak hulle oor toe. En 'n uur later maak hulle oor oop weer. Dit was die langste uur in my leven, ek het nie geweet wat gebeur nie. Ek het ook nie geweet wat om die stilte te maak nie. En baie van ons wat begin met die stilbeweging skrik daarvoor, jy weet, selfs 7 minuut is vir jou te lang, wat maak jy daarmee? En dis net dat ons nie die inhoud kan vul, ons is nie gewoond eindelijk hoe om dit te maak. En nou later het ek achtergekom in gesprek met hulle wat hulle doen, hulle sal hulle oor toe maak en dan begin hulle die Onse Vader te bid. Net te sê, in jou gedagtes. En dan, en dit verplaas hulle dadelijk na die realm van God toe. Ons Vader wat in die hemel woon, laat die naam geheilig word, laat die koninkryk kom, laat die wil geskied hier op die aarde net soos in die hemel. Weet, klaar is jy by God, dit verplaas jy so toe. En na hulle dit gedoen het, hulle doen het altyd rustig, dan sal hulle
bijvoorbeeld hulle vrienden bring voor die vader en al hulle vrienden en familie deurvat en nie net sê, ek bid vandag vir Johan dat hy moet gesond maak. Hy sal sê, Johan, ken jy, hy bly daar en hy werk daar lang daar en sy werk is in gevaar en jy weet, hy het vrees daarvoor en daar is daar ook moontlikhede en ek bid vader, ek bring hom voor jy. En ek wil vraag dat jy om help om sy oor oop te maak van nog moontlikhede. Jy verstaan, so bring hy elke kind van hulle. En dit vat tyd om met God elke mens te praat, jy weet. Hierdie is die kortpad nie. En dan sal hulle ook begin om hulle self te gesels. Sê, dis waar ek is in my lewe, dis die goed waarmee ek op hierdie stadium struggle of sukkel. En dan vraag wat jy wil hê. Ek het duidelik die leiding nodig oor om waantoe om te gaan, byvoorbeeld. En dan sal hulle rustig wees en die Bybel oopmaak en dan een gedeelte die Bybel lees daar, bietjie mediteer daaroor en dan sal hulle lang stil sit met die tekst en sê, wat sê die Here vandag uit die tekst vir my? Of oor die algemeen, wat hoor ek, wat sê hy vir my? En dan sal hulle na die tyd met mekaar deel oor wat hulle gehoor het. En dit is hier waar hulle tekste gelees het, soos doen aan ander, soos jy aan jouself gedoen wil word. Die grootste wet is, jy moet God lief hê met jou hele hart, siel en verstand, en jou naaste soos jouself. En wat hulle by die punt gekom het, gesamentlik, om sê die Here sê vir hulle, deur sy gees en sy woord, hierdie ding van slawernij is verkeerd. En hulle het doelbewus acties geloods, in die parlement, en dit het al lang gevat, daar is mooi stories ook daar oor, hoe dit gebeur het, dat het afgeskaf is. En dit was die vaderse kinders wat gesê, die ding kan nie reg wees nie. En onthou dit was slawernij, swart op swart, wit op swart, aan alle kante toe. Slawernij is nie so eenvoudige saak, soos het altyd kyk, maar die hele beginsel, dat jy aan iemand kan behoor, dat hulle gesê, strook nie met die Nieuwe Testamentiese idees wat Jesus gehad het van die nieuwe gemeenskap nie. So, dis het die Quakers dit gedoen het. So, uit dit en met ondervindinge wat ek gehad het, wil ek eindelijk leer ek vir my kinders en mense wat in my handen gaan, wat die Heer vir my geef, wat sy hele gebed. En hierdie is een baie mooi prent wat uit daarmee help, van Jesus soos ons om gesien het in die Bybel, en dan een jong man vandag wat by ons sit op een bank in die tuin. Nou, ons noem die wat sy hele gebed, hierdie is een plek want jy in jou gedagtes kan gaan. Kyk, ons moet onthou dat ons leef in tyd, ruimte en materie. Ek en jy is waar ek sta nou op een bepaalde tyd in die ruimte en dit is dit. Ek kan nie nou op een ander plek wees nie en kan ook iemand anders in my plek wees. Dit is waar ek nou is in die bepaalde tyd en ruimte in die wereld. Maar daar is een ding van my wat nie hier kan hoef te wees nie, dit is my gedagtes. My gedagtes kan wees dalk precies nou as ek denk toe ek al by die Quakers gesit het en hoe ek gevoel het en wat gebeur het. En my gedagtes kan ook wees toe Jesus by die, weet, opgestaan het in die graf uit en dalk toe hy met Lazarus gepraat het na die tyd. Jou gedagtes is nie vastgebind nie. En wanneer jy bid, gaan jou woord even sien en ons glo, he. En dis soos ons vir ons verduidelik ook, is dat God is in die hemel, en die hemel is nie noodwendige plek nie, maar een volmaakte ruimte van, waar met Godse liefde gevul, en jou woorde gaan so in toe. En daar is Jesus, in sy persoon, soos op aarde was, oorgestap het, en daar is die Vader. God het homself aan ons bekend gemaakt in drie persoene. En dit is vir ons moontlik, en natuurlijk die Heilige Gees wat in ons is, maar is ook een persoon in die vorm van een leidsman of een moeder, as jy dit so wil sê. En dit is moontlik, ek beleef dit so dat ek by sekere tye by die vader op die bank kan gaan sit en met hom praat as een vader, want hy sorg. En in die sin het hy homself bekendgestel, soos my pa, my, sy is baie beter. En ek kan by Jesus gaan sit. Wat baie mens my broer is, hy is ook my verlosser, hy is ook my vriend, alles wat hy gesê het, hy is vir my. En met hom gesels oor die kerk, want hy is die hoof van die kerk. En ek kan ook daar gaan sit by die Heilige Gees, wat meer soos my moeder is. So het hy homself bekendgestel aan ons, om te sê, weet, ons is toegankelijk vir julle. Die Heere God van die Oude Testament is ver. Maar wanneer jy God in sy drie eenheid sien, en dit is toch die wonder van die Nieuwe Testament, dan kan jy relate met die drie persoene wat een God is, sy Godheid, sy wese van sy Godheid is te groot om in een persoon te wees, so hy het om in drie persoene
bekend gestel. Misschien is daar meer persoon, ons weet nie, maar dit is wat hy vir ons gegee het. God is toch groter als ons. En wat ons sien, met die Lea, jy kan, hy kan naar jou toe kom, jy kan ook naar hom toe gaan, in die ruimte en met hom gesels. En ek gaan jou net nou begeleid daarin. Maar ek wil net die beginsel verduidelik. So nou sal mense vir my vra, maar weet hoe klink sy stem, as hy met jou praat. Hoor jy sy stem? Vir my, en ek kan uit my eie ondervinding praat, en ook wat ek gelees het al, en wat ons net al gelees het, sal die Heilige Gees op twee maniere met jou werk. Hy geef jou Bybelverse, want dit is die manier wat hy met ons gepraat het, en dit is genoegzaam om ons te help in alles. En die Gees bring die vers op. Bijvoorbeeld, jy weet, as een ou geweldig alleen voel, wat hoor jy? Jy hoor, ek is jou herder, ek is die goeie herder. Ek sal altyd by jou wees. Jy weet, die woorde kom net op, dit is die troos wat God vir jou gee, wat uit die woorde kom. En baie kom uit psalms uit en ook uit ander plekke uit. Of omdat jy is my kind, of jy die reg om my kind te wees, Johannes 1 vers 12. En so kan hy aangaan. Nou vraag hulle, sê vir my nou maar, weet, is dit een stem wat jy hoor? Vir my is dit dieselfde wanneer jy self praat doen. Ek wil jy party met keer praat jy self hardop met jouself, ander keer sê net dink. Jy dink sag in jou kop. Dis daai stem wat ek hoor, en is die Gees wat in daai stem die woorde na my toe bring. En het was nog altyd so, en die sin is dieselfde as die woord wat gegee word. Maar jy moet stil sit. Ek gaan net even verduidelik wie jy doen vir die vader, vrou wat jy nodig het, en dan kom die woorde so na jou toe. Die ander moontlikheid is een bewuswording van seker goed. Bijvoorbeeld, een mens kan partytjie stap en jy, of daar kom jy in gedagtes iemand op, wat bijvoorbeeld baie swaar kry. En dan is het die Gees vir jou sê, in jou hart het bewerk, ons is, dat die Gees bly in ons. Wat vir jou sê, maar jy moet kyk of jy iets jy kan doen, en skielik het jy geld los wat jy daar vir iemand wil gee, en dan bepraat en bebid jy het met ander mense, en so praat God met jou, of selfs in drome, praat hy met jou. Ons is eintlik bang daarvoor, en ek wil nou ook sê, daar is partykie mense wat profesie oor jou pad sal bring, wat ook vir ons vreemd is. Die vraag is, wat is die checks and balances hiervan? En hier leer die checks and balances met alles wat gepraat word. Die eerste een, dit wat vir jou gesê word, wat jy gehoor het met jy toets met die woord, staande daar, is dit in lijn met die woord. Die tweede een is, jy moet toets met een geestelike begeleier of een bybelkenner. En die derde ding is, jy moet toets met iemand wat niks het om te verloor. Kom ek sê iets oor die eerste een. Jy weet, die vrou het een dan gesê, sy het haar baas verlei en toe te laat nou in een onderzoek gehad, en toe sê sy, maar die Heilige Gees het vraag, sê sy moet dit doen. So nou toets ons hierdie gedrag van naam in die woord. Wat sê die sewende gebod, jy mag jy echt preekpleeg, so jy kan sê, jy het een stem gehoor, maar dit was definitief die Heilige Gees nie. So mens moet dit toets met die woord, en ons het die 10 gebooie, ons het Godse, ons het Matteus 5, ons het Jesus' uitsprake, dit moet in lijn wees daarmee. En Paulus sê, mens moet die geeste toets, jy moet, wanneer daar boodskap gekry word, moet het uitgeleer word en het moet getoets word. Die tweede ding is, jy moet toets met die geestelike begeleier. Jy weet, as jy die woordelikheid, jy moet na een sendingveld toe gaan, iets baie ernstigs doen, of baie van jou geld weggee, of jou huis verkoop, gaan praat het deur met die geestelike begeleier. En die derde ding is, jy moet toets met iemand wat nie iets het om te verloor nie. Jy weet, as jy wat se voorbeeld kan ek nou gee, as jy met die ouse vrou wil trou, sy dochter wil trou, en jy kry die boodskap, jy gaan nie meer met dat trou, jy kan nie die skoonpa gaan vraag nie, want hy wil daar kan baie graag met dat trou. Jy gaan praat met iemand anders wat onafhankelijk staan maar vir jou lief is, en ook die Here ken. En dis die checks and balances wat jy inlei, en dan hoef jy nie bang te wees hiervoor nie. Want ek vind, dit is, onbekendheid is die ene rede, en die tweede rede is vrees, dat hy nou snaaks en goed vir gaan sê word. Nee, dit sal nie so wees nie. So hoe doen een mens dit? Baie keer kan een mens een lied sing, en tesy, as my soon toe gaan, sing hulle chant muziek, en dan sal hulle gedeelte lees, en dan sal so 7 na 8 minute stilte, wat jy dan met God kan praat. En ek wil nou eindelijk begeleid om te doen, maar die een lied wat mens kan sing, is bijvoorbeeld hierdie lied.
staan aan die rechterkant van Jesus gesê het. Jesus, hoe dink aan mij, wanneer jy hier in die ry kom. Jesus, hoe dink aan mij, wanneer jy hier in die ry kom. Jesus, hoe dink aan mij, wanneer jy hier in die ry kom. Jesus, hoe dink aan mij, wanneer jy hier in die ry kom. Jesus, hoe dink aan mij, wanneer jy hier in die ry kom. Jesus, hoe dink aan mij, wanneer jy hier in die ry kom. So dit help jou, alles sê, dit word jou eie woorde later, dat jy vestig op God. Wat jy dan doen, jy kry 'n bankie, wat is een woord van die plek waar jy en God saam kan sit, en ek wil vandag hê dat jy specifiek met Jesus sal ontmoet, jou vriend, jou verlosser, die foto wat ons net nou gesien het, of die print, en my bankie is daar by Mosselbaai, by Tegniet, so in my gedagte sal ek so en toe gaan, en terwyl ek stap so en toe, sit Jesus daar, die een wat ek gesien het, want hy leef, en hy het opgestaan, en hy wacht vir my, en as ek by hom kom, is hy blij om my te sien, hy ken my by my naam, en hy sal myself sal ek gee, en dan gaan sit ek langsom, en hy sal vir my dan vraag, hoe gaan hy met jou? En dis wat hy vandag vir jou vraag, ek wil jy moet sien, hoe stap jy af na jou plek, Jesus is daar, blij om jou te sien, jy gaan sit langsom in die virtuele ruimte, en hy vraag vir jou, soos in die doodgewone gesprek, hoe gaan hy met jou? En dan wil ek hê, in die volgende tyd, dat jy vir hom sal vertel, hoe dit met jou gaan, wat sy probleme het jy, wat sy uitdagings het jy, soos wanneer jy dit vir een vriend sal vertel. Dan kom ons by die fase waar Jesus vraag, wat maak jy, wat kan ek vir jou doen? En dan dink, wat is dit wat jy vir hom vraag, jy nodig het, verwoord het vir hom. En dan luister wat sê hy vir die stilte. Sit dit in jou eie woorde om. En as jy dan daar sit, wil ek jy met die gevoel wat in jou hart is, gee dit een woord, is dit vrede, is dit opgewondenheid, is dit duidelijkheid, is dit lig, is dit vreugde. Amen. God het jou uitgenooi vandag om soos Elia te hoor hoe hy die hardste praat in die stilte. Mag jy die by jou bly en mag dit jou verryk. Amen.